Vriende, vanoggend wil ek welkom sê aan elkeen van u wat inskakel by ons erediens. En ons wil spesiaal ook welkom sê aan al die luisteraars van Pretoria FM wat vanoggend ook ingeskakel is by ons erediens. Ek wil vanoggend die groet in die woorde van Eksodus 19. Met dagbreek die derde dag was daar donderslae, weerligte en 'n donker wolk op die berg. Daar was die sterk, helder klank van 'n ramshoring en die hele volk in die kamp het gebewe. Toe het Moses hulle uit die kamp laat uitgaan om voor God te gaan verskyn en hulle het by die voet van die berg gaan staan. Die hele Sinai berg het begin rook, toe die Here in vuur daarheen afkom. Die rook het opgetrek soos die rook van 'n oond. Die hele berg het geskud en die geluid van die ramshoring het al hoe harder en harder geword. Moses het gepraat en God het hom in die donderslae geantwoord. Vriende, soveel keer wil ons God ontmoet in hierdie spectacular, in die berge wat skud, en die ramshorings wat blaas, en die vuur wat skiet uit die berg uit. En baie keer as God hom kom openbaar, is dit juist die manier hoe hy dit doen. Maar dan is daar ook die kere, soos in 1 Konings 19, waar die Here vir Elia gesê het, kom uit en gaan staan op die berg voor my. Skielik was daar 'n baie sterk wind, wat die berg stukkend geruk het en die rotse gebreek het. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. Na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. En daar hoor Elia toe hoe God met hom praat. Vriende, interessant as ons hierdie stuk lees, né? Want in Eksodus lees ons hoe die berg geskit het, hoe daar 'n aardbewing was, hoe die vuur uitgekom het. Maar by Elia kom ontmoet God hom op 'n heeltemal 'n ander manier in die stilte. Vriende, hoe dit ook al sy, ek en jy kan God nie voorskryf wanneer hy 'n ontmoeting met ons beplan en reël nie. Wat ons wel weet is, wanneer ons voor hierdie ontmoetingsoomblik te staan kom, dat ons, en daar is nie 'n mooi Afrikaanse woord vir die Engelse woord, in awe is nie. Dat ek en jy staan, en dat ons op ons knieë wil val, en ons gesigte wil bedek. As ons in die teenwoordigheid van hierdie almagtige God instap. Ja, God is in die donderweer, en hy is in die rook, en hy is in die vuur, en hy is in die aardbewings, maar hy is ook in die stilte. Mag vanoggend vir jou spesiaal wees in hierdie almagtige God se teenwoordigheid. En mag hy jou vanoggend kom ontmoet, daar waar hy beplan het om jou te ontmoet. Of dit nou in die spectacular is, en of dit in die stilte van die wind is. Mag jy vandag 'n ervaring van God hê. En daarom groet ek julle vanoggend, mag die genade van die Here vir jou vanoggend vars en nuut oopgebreek word. Mag jy ontdek hoe lief die Here Jesus jou het. En mag die sagte wind, die ruach van die Heilige Gees, mag dit sagkens oor jou kom waai. Mag die teenwoordigheid van God vandag vir jou genoeg wees. Amen. Vriende, ek en jy gaan 'n lied nou saam sing, en ons gaan vir die Here sê, hoe groot is ons God. Almal sal sien hoe groot is ons God, of dit nou in die spectacular aardbewing is, of in die stilte van die wind. Almal sal sien hoe groot ons God is. Die wilde van
aarde juig. Hy kleer homself met lig. En duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Eeuwe kom en gaan, en tyd is in sy hand. Begin en die einde, begin en die einde. Die Godheid drie in een. Vader, Gees en Seun, die leeu en die lam, die leeu en die lam. Groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Ons lees vandag uit Jesaja 42. Hier is my dienaar. Ek stel hom aan, ek het hom uitverkies. Hy geniet my guns, ek laat my gees op hom kom. Hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie roep nie, hy sal nie hard skree nie, hy sal nie sy stem op die straat laat hoor nie. En 'n geknakte riet sal hy nie afbreek nie. En 'n lampet wat dof brand, sal hy nie uitdoof nie. Vriende, ons lees verder uit Jesaja 43, daar in vers 1. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Vriende, in Afrikaans het ons die gesegde, waar daar 'n rookie is daar 'n vuurtjie. In ons boeregemeenskap werk dit verseker so. As jy iewers 'n rookie sien, dan sou jy in jou bakkie klim om te gaan kyk waar die vuur is. In hierdie COVID-19 tyd het ons heelwat rookies in ons land en reg oor die wêreld gesien. Plekke waar God se kinders in die vuur was. En dan lees ons 'n teks soos Jesaja vanoggend en dan hoor ons dat hierdie teks vir ons sê, as julle deur die vuur gaan, met die veronderstelling dat God se kinders nie gevrywaar word van hierdie vuur van die lewe nie. Maar daar's 'n belofte, dat wanneer ek en jy deur hierdie vuur gaan, ons nie alleen gaan wees nie. Die Here sê, moenie bang wees nie, want ek is julle God, ek is by julle. Hy gee vir ons hierdie belofte, dat die vuur ons nie sal skroei nie, en die vlamme sal ons nie brand nie. Dit het my nogal laat dink aan die verhaal van Sadrag, Mesach en Abednego. Ons weet dat Nebukadneser woedend geword het, en hy het gesê, maak hierdie vuur 7 keer warmer. Toe kies hy die sterkste van sy manne, en hy sê vir hulle, gooi hierdie 3 in die vuur in. Die vuur was so warm, dat toe hierdie sterk manne, wat vir Nebukadneser werk, hulle in die vuur wil gooi, het hulle buitekant die vuur doodgebrand, as gevolg van die hitte van die vuur. Sadrag, Mesach en Abednego het in die vuur ingeval. Nebukadneser het in hierdie oond ingekyk, en ewe skielik het hy 4 mans gesien in plaas van die 3. Hy het toe gevra, het ons nie 3 ingegooi nie, en hulle antwoord was ja.
Want jy sien, God se beloftes word altyd waar. As julle deur die vuur gaan, is julle nie alleen nie. Ek sal by julle wees. Vriende, Nebukadneser het hulle laat uitkom, en toe hulle buitekant die vuur oondkom, is die verstommende dat daar in die woord staan, dat hulle hare was nie geskroei nie, die klere aan hulle lyf was nie gebrand nie, en dan staan daar, hulle het nie eers na rook geruik nie. Want God se belofte is, as jy deur die vuur van die lewe gaan, sal ek by jou wees. Wat het ons gelees vanoggend? Moenie bang wees nie. Hoekom? Want jy is myne. Omdat ek jou liefhet, en omdat jy vir my kosbaar is. Vriende, hoe amazing is dit nie as ek en jy vandag besef, dis nie ons gawes en ons talente, ons ability om deur hierdie vuur van die lewe te kan kom nie. Maar omdat hy ons liefhet en omdat ons van kosbaar is en omdat ons syne is en aan hom behoort en hy saam met ons deur hierdie vuur gaan, sal dit ons nie skroei en vernietig nie. Beteken dit dat ek en jy dan kan doen wat ons wil, dat ons maar kan leef soos wat ons wil, want is in elk geval God wat ons deur die vuur gaan help? Nee. Nee, daarom kom Jesus en hy sê vir ons in Matteus 5, julle is die sout en die lig vir die wêreld. Jesus sê, ek gebruik julle as 'n lamp en ek steek julle op en ek sit julle in die donker wêreld, gaan skyn my lig, sodat die duisternis uitgedoof kan word. Maar miskien is jy vanoggend so 'n bietjie bekommerd oor die lig wat jy skyn, omdat dit nie meer so helder is nie. Miskien is jy soos hierdie ander lampie, wat maar net so 'n bietjie smeel. Hy wil brand, maar hy wil ook nie eintlik nie. En die liggie wat hier uitkom, gaan nie eintlik vir enige iemand help nie. Vriende, miskien is ons nie so vertroud met die lampe en die lampput nie. En daarom het ek vandag hierdie lampies hier, want so 'n lampie het 'n houertjie gehad waarin daar vloeistof gegooi is wat sou maak dat hierdie lampput kan brand. Petrol, parafien, olie. En dan was daar 'n lampput wat soos hierdie enetjie is, wat eintlik maar 'n stukkie tou is of 'n stukkie lap wat hulle gebruik het. En dan het hulle hierdie houertjie en hierdie lampie kom uit Israel uit. Dan het hulle hierdie lampie vol olie gegooi, sy lampput ingesit en hom aan die brand gesteek. Dit het wel met kere gebeur dat hierdie lampput nie heeltemal tot in die olie gegaan het of in die vloeistof ingegaan het nie, en dan het hierdie lampput eintlik maar net so gesmeel en dit het later maar net 'n rookie gemaak. Die vlammetjie was maar baie klein en later is dit maar net 'n smeulende lampie. Vriende, toe Jesaja geskryf is, was dit in 'n tyd waar die volk se lampe ook maar redelik dol was. 'n Tyd waar daar baie lamputte was wat net gesmeel het. 'n Tyd van ballingskap, 'n tyd waar mense wreed vermoor is en waar ander na 'n vreemde land toe weggevat is. Miskien is jou ou vlammetjie ook nie so helder en duidelik op hierdie stadium nie. Miskien het COVID-19 so bietjie sy tol op jou lig kom eis. Miskien het al die balle wat jy in die lug moes hou gemaak, dat jou lampput uit sy olie uitgeraak het. Vriende, ek weet, want daar is soveel balle wat ons in die lug moes hou, ons werke en ons huisgesinne en ons moes homeschool. En miskien het dit gemaak dat jou lampput op hierdie stadium net so bietjie smeel. Miskien het die ekonomie daarbey gedra, of miskien het hierdie siekte of 'n verkoue of waarmee jy ook al worstel in jou lewe 'n groot bydrae gehad tot die feit dat jou lampie op hierdie stadium net smeel. Vriende, ek dink so in die begin van level 5 of net voor dit begin het ons gemeente, en jy sal dit onthou, die oggend nog in die erediens het ons vir ons kinders met hulle gepraat oor hierdie virus en ons het vir hulle gesê, onthou om julle hande te was en julle moet dit lank was, en toe het ons gesê hoe lank moet hulle dit was, en ons het die lied gesing, julle sal dit onthou, this little light of mine, I'm gonna let it shine, en ons het hierdie liedjie gesing tot in die einde,
die hele gemeente, en ons het gesê, ons gaan ons lig skyn. Ons kom nou so aan die einde van level 4, en ek dink dat meeste van ons, saam met Simon en Garfunkel eerder nou wil sing, Hello darkness, my old friend. Vriende, party van ons, wie se liggies baie helder geskyn het in die begin van level 5, is nou maar lampe wat se pitte net rook. En nou kom Jesus in Matteus 12 en hy is die vervulling van hierdie teks. Jesus is die een wat kom en sê, ek is die belofte, en hy kom met 'n sagmoedigheid en 'n barmhartigheid, en hy sê, ek gaan hierdie lampet nie uitdoof nie. Ek sal die riet wat geknak is nie breek nie. En hy het gekom om te red, heel te maak, nuut te maak, lamper weer aan te steek. Dis interessant dat die herders riete gebruik het, en hier is so 'n riet wat uit Bethlehem uitkom. Hulle het riete gebruik om vir hulle 'n fluit te maak. En hierdie fluit het hulle dan op musiek gemaak. Wanneer hierdie riet sou knak, het hulle hom weggegooi en 'n ander riet gebruik om weer vir hulle 'n fluit te maak om musiek te kan speel. Vriende, Jesus kom en hy sê, as jou riet geknak is, ek gaan jou nie weggooi nie. As jou musiek van God vals geword het, omdat jou riet geknak het, en daar nie meer musiek kan uitkom, soos hierdie ene nie, dan sê hy, gaan ek jou nie vernietig nie. Ek gaan jou heel maak, sodat daar weer hemelse musiek uit jou kan uitkom. Hy beloof die lampet wat rook, hy gaan hom nie uitdoof nie. Sy belofte is, ek sal hierdie lampet se vuur, se vlam weer aan die brand steek. Vriende, deur die krag van sy opstanding, laat hy ons vlam weer helder brand. Jy sal onthou, Paulus het vir Timoteus, daar in 2 Timoteus 1 gesê, hierdie vlam van jou moet weer aangevuur word. Jy moet dit weer opnuut laat vlam vat. Ons is mos maar boere wat hou van braai, né? En as jy braai en die koeltjies lyk of hulle so 'n bietjie dan blaas ons oor dit sodat die vuur net weer vlam vat. Paulus sê vir Timoteus, hierdie vuur, hierdie koeltjie van jou moet weer vlam vat. En hoe gaan dit gebeur? Deur die Heilige Gees se wind wat oor jou kom waai. Hierdie Gees van God kom vul ons met sy krag en sy liefde en met sy selfbeheersing. En dan vat ons vlam. En ons doof die duisternis uit. Vriende, onthou die disippels. Hulle was vir my maar 'n ou klomp rokende lampe. Maar net na Pinkster, hierdie asem van die Heilige Gees oor hierdie rokende lampe te kom blaas. En ons lees watter vuur in Handelinge 2 ontstaan het. Die oomblik toe die Gees oor hierdie lampitte wat maar net rook geblaas het. Vandag is Pinkstersondag. Ons vier vandag die koms van die Heilige Gees. Ons vier dat die Here sy Gees uitgestort het op mense, hoe? In 4 tonge. Dat die wind van die Gees tussen mense kom waai het, wie se lampitte maar dof geraak het en net rook. En dit het die vuur in hulle weer aangewakker. Ja vriende, miskien is jou lampit op hierdie stadium regtig nie wat dit moet wees nie. Miskien rook jy net en sukkel jy regtig om te cope deur elke dag.
dan wil ek vir jou sê, daar's nie 'n beter dag as vandag, Pinkstersondag, waar ek en jy, net soos die disippels, 'n klomp rokende lampies, gereed staan vir die asem van die Heilige Gees, om oor ons te kom blaas nie. Mag die asem van God jou kom aanvuur. En mag ek en jy dan 'n lamp word, wat God op 'n berg kom sit, sodat mense ons kan sien. En sodat die duisternis uitgedoof kan word. Kom ons bid saam. Here, baie van ons moes maar deur die vuur loop in hierdie laaste paar maande. En ons weet dat daar 'n klomp besighede is wat in hierdie tyd weet dat die vuurloop kom. En vir party van ons, Here, voel dit asof die vuur 7 keer warmer gemaak word as verander. Dankie vir u belofte vandag, dankie vir u belofte vanoggend, jy is nie alleen nie, en die vuur sal jou nie vernietig nie. Dit sal jou nie brand nie, en dit sal jou nie skroei nie. Hoekom? Want ek is by jou, jy is myne, en ek is jou God. Here, ek wil kom bid vir elke riet wat geknak het, wat sukkel om God se musiek uit hulle lewe uit te laat kom. En ek wil bid vandag, Here, sal U in hierdie Pinkstersondag, o Gees van God, kom en nuwe lewe kom gee. Ons weet dat U vir ons in die woord sê, kyk, ek maak alles nuut. Ons weet dat daar 'n klomp doodsbene op die grond gelê het, en dat die Gees van God gekom het, en dat hy die bene opgewek het. Daarom weet ons, Here, dat as ons 'n klomp knakkende riete is, dat die Gees van God vanoggend op Pinkstersondag kan kom, en 'n vuur, 'n wind kan bring, en lewe in hierdie geknakte riete kan insit, sodat hulle weer musiek kan maak tot eer van God. Ek bid vir hulle wat vanoggend, Here, 'n lampet is wat rook. Ek bid dat U deur die wind van U Heilige Gees hulle sal kom aanvuur vanoggend. Asem van God, kom blaas oor ons. Ons bid dit in Jesus se naam. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you. And I'm lost without you. Here, vandag is 'n nasionale dag van gebed, en saam met al die gelowiges in ons land wil ons bid. Ons wil bid vir die mense wat met COVID-19 geïnfekteer is, Here, en wat onder kwarantyne is.
Jesus, ons wil vra dat U naby aan hulle sal wees en dat U liefdevolle aanraking vir hulle in hierdie tyd genesende krag sal gee, al is dit deur die hande van die dokters en die verpleegsters. Neem weg hulle vrees en hulle angs en hulle gevoel van isolasie, Here. Ons bid ook vir die gesinne wat geliefdes verloor het as gevolg van hierdie coronavirus. Here, sal U die groot trooster wees vir hulle. Ons wil kom bid vir mense wat hoë risiko's het vir die siekte, Here, vir hulle wat respiratoriese probleme het. Vir ons bejaardes, beskerm hulle asseblief, Here, en gee hulle vertroue in U in hierdie onsekerheid. Ons wil bid vir ons mediese personeel, vir ons versorgers en die navorsers, Here, vir ons dokters. Ons weet dat hulle aan die voorfront staan, Here, en daarom het hulle so groot risiko om met hierdie virus besmet te word. Beskerm hulle asseblief, Here. Vermeerder hulle voorraad sodat hulle beskermende toerusting sal hê, terwyl hulle besig is om hulle werk te doen. Here, wees by die medici en die navorsers om 'n teenmiddel te kan ontwikkel. Here, ons wil bid vir die leiers wat verantwoordelik is in besluitnemingsprosesse in ons land, in die kerk, in ons skole, by besighede. Ons bid, Here, dat U daagliks vir hulle wysheid sal gee. Ons bid ook vir ons president, Here, dat U hom sal lei in hierdie tyd. Here, ons wil bid vir families wat moet aanpas in 'n nuwe lewenswyse. Ons bid, Heilige Gees, dat U hierdie gesinne sal lei. Ons wil bid vir huweliksmaats. Ons wil bid vir oorwerkte ouers, Here, en vir kinders wat op kreatiewe nuwe maniere moes leer om nog steeds hulle werk op datum te kan hou. Ons wil bid vir besigheidseienaars en families wat finansiële tekorte in die gesig staar. Jesus, dankie dat ons kan weet dat U sê dat ons moet bekommer nie. Maar ek bid, Here, terwyl hulle finansiële stremming ervaar in hierdie onseker tyd, dat U vir hulle vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan. Ons wil bid vir ons werkers in supermarkte, Here, en die bestuurders van afleweringsvoertuie. Here, ons vra U seën en die beskerming oor hulle almal. En dan, Here, gaan ons van môre af in 'n nuwe level in. En ons weet nie wat dit vir ons inhou nie. Maar dankie dat ons weet in wie se hande ons môre is. Here, dankie dat ons as Suid-Afrika kan bid vandag. Wees ons genadig, Here. Ons bly dit in Jesus naam. Amen. Vriende, soos jy weet, kan ons nie nou 'n kollektebord omstuur nie, en daarom as jy graag die werk van ons gemeente wil ondersteun finansiëel, kan u vir ons 'n EFT-betaling doen in ons bankrekeningnommer, en dis 'n Absa-rekening, 'n cheque-rekening, in die naam van die gemeente, NG Gemeente Vaalrivier, en die rekeningnommer is 053 058 0032. 053 058 0032. Vriende, as jy vandag 'n lamp het wat maar gerook het, of jy is besig om deur die vuur te gaan, mag jy jou hande uithou en hierdie seënbede dan ontvang. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en hy sal jou genadig wees. Amen.